Acornkids is 'n opwindende reeks badspeelgoed vir die kleinspan wat badtyd pure pret en leersaam maak. Selling Acornkids products is a great way to make money and have some fun. Just like a tiny acorn has the potential to grow into a magnificent tree, so with a little dedication and effort, your Acornkids business has the opportunity to grow and thrive. Ek het die Acornkids produkte vir my kinders gekoop en toe besef ek hoe maklik dit eintlik sal wees om die produkte vir my vriende en familie te verkoop. Dit is 'n eenvoudige manier om ekstra geld te kan verdien terwyl jy doen wat jy geniet. Selfs in die moeilike tye groei my inkomste. Dis nie sleg vir so 'n klein belegging nie. Ek kan nie afgedank word nie. Ek werk my eie ure, betaal my eie rekeninge en ek is my eie baas. Dis lekker. Dankzij Acorn kan handelaars hulle produkte landwyd ontvang teen 'n minimale bedrag en nog steeds 30% afslag kry. Dit is waarvan ek hou. Ekstra kontant in my sak. Acornkids is pret. Sluit vandag nog aan.